Oeh, daar is daar een min dinge so lekker soos inkopies doen, vooral in een prachtige winkelcentrum soos Woodlands Boulevard, hierna by die Woodhill golfland goed in die ooste van Pretoria. Woodlands huisves meer as 90 winkels, met een verskeidenheid kettingwinkels en dan sal ook een verskeidenheid exclusieve juwelierswinkels, boutiques, sportwinkels en boekwinkels en een keuse van 15 eetplekke. Woodlands het selfs sy eie private rolprentteater met 7 luxe theaters, wat met die meest moderne toerusting spog en die heel nietste rolprentvrystellings wys. Woodlands is 'n enkelvlakcentrum, so al die winkels en eetplekke is gerieflik bereikbaar. En die kompleks bied meer as 2400 parkeerspasies, waarvan ongeveer 800 onderdak is. En met Woodlands se voorafbetaalde parkeerkaartjiesisteem kan jy 'n pay-as-you-go parkeerkaartjie by die inligtingstoonbank. En jy hoef nooit weer in 'n tou te staan om jou parkeerkaartjie te betaal nie. Besoek gerus die webwerf by www.woodlandsboulevard.co.za vir 'n voorskou.